Ons beweeg nou oor na die politisie se kant toe. Omdat hulle net die helfte van ons salarisse kry en geleer het en geoefen is om in 'n kort tydjie baie te sê, het moes ons nou hulle spreekbeurte verkort na 7 minute toe en nie die gewone 10 minute toe nie. Maar ons het groot waardering vir julle teenwoordigheid. Pieter, jy en Thomas het al baie waarde bygevoeg by hierdie ad hoc, by talle geleenthede, en ons is baie bly ook dat julle albei vandag namens die politieke partye 'n perspektief vir ons gaan gee. Pieter, as dit reg is, dan begin ek met jou en dan daarna skuif ons oor na Thomas Walters toe. Pieter, hartlik welkom en ek gee oor aan jou. Baie dankie, Jaco. Dit is korrek, ons is nie gewone mense nie, want 'n gewone mens kan nie oorleef in die parlement nie. Hulle sê die politiek is nie vir sissies nie. As 'n mens gaan kyk na die frustrasies wat daarmee gepaard gaan, dan is jy heeltemal korrek. Dankie vir die geleentheid. Eerstens is ek gevra om te praat meer uit 'n veiligheidsperspektief in terme van die parlementêre oorsig. Daar was so baie dinge gesê, voorsitter, dat ek wil net byvoeg om die volgende te sê. Jy weet, hulle sê en die jagter sal weet, as jy 'n olifant skiet en jy het hom deur sy brein al die koel daardeur is, omdat hy so groot liggaam is, het hy nog momentum en hy kan nog 'n hele paar meter beweeg, maar eintlik is hy klaar brein dood. En nou wil ek vir julle sê, dit is basies wat ek en u deesdae beleef in terme van 'n regering wat in 94 aan bewind gekom het. Wat my betref, is die koel deur die brein, en omdat hy 'n goeie erfporsie ontvang het en daar 'n momentum was. Recording in progress. Ek kan u my nog hoor. Ek hoor allerlei dinge nou hierso. Maar goed. Ons hoor jou, Pieter. Het hy nog momentum, maar ek dink daardie olifant is nou al op sy knieë. As ek gaan kyk uit 'n bepaalde politieke perspektief in die parlement, moet ek vandag vir u sê dat die interne faksiegevegte van die ANC word by uitstek weerspieël in die wyse waarop Suid-Afrika tans geregeer word deur die regerende party van naamlik die ANC. En kom ek vat jou 'n voorbeeld. In 2018 het die president Cyril Ramaphosa 'n volledige verslag ontvang van Sydney Mofemadi oor die staatsveiligheidsagentskap. Daar was erge wandade gepleeg en korrupsie wat gepleeg is in die staatsveiligheidsagentskap. Ons trek al in 2021, maar die president het nie opgetree nie. Met ander woorde, ons sit met 'n president wat huiwerig is om op te tree. Getroue ondersteuners van die president sê vir my, parlementslede, dat selfs hulle raak nou moeg daarvoor dat die president nie kan daadwerklik optree nie. En dan wil ek vir u sê, dit verlam nie net die party nie, maar dit verlam Suid-Afrika. Ek gaan nie hierso verder gaan in terme van wat gesê is nie. Alles wat gesê is, is korrek. Ek dink prof Andre het verwys dat ons is op die kantelpunt. Dis wat ek bedoel met daardie olifant wat op sy knieë is. Maar kom ons kom by veiligheid. Dis 'n grondwetlike verpligting op die polisie om elke burger in Suid-Afrika en sy eiendom te beskerm. Die vraag is, word dit gedoen? Nee, dit word nie gedoen nie. As ons gaan kyk na die afgelope jare se misdaadstatistiek, dan sien ons dat dit net eenvoudig 'n toename is. En daar's verskeie kategorieë, maar as ons spesifiek gaan kyk na geweldsmisdade, daardie misdade wat my en jou ook direk raak, soos huisroof, wat net feitelik jaarliks aan die styg is. En dan vra 'n mens vir jouself, wat doen die regering daaromtrent? Die werklikheid is dat die regering is verlam. Hy tree nie op nie. En deel daarvan is die ANC regering wat veroorsaak het dat die polisie in die toestand verander het waar hy tans is. Die rede hoekom ek dit sê is, in 2000 is die kommissaris van polisie, was toe Jackie Selebi,
Hy was 'n diplomaat. Daarna het Becky Cele gekom, hy is 'n politikus. Daarna het Ria Pihega gekom, sy is 'n maatskaplike werker. Die gevolg was, van 2000 tot 2017, het ons kommissarisse van politie gehad, wat niks geweet het van politiewerk nie. Toe Sithole nou aangestel is in November 2017, was het die eerste keer van 2000, wat daar weer 'n ervare politiepersoon aangewys is. Daar is ook nou baie vrae rondom Sithole. Maar die feit van die saak is, onbevoegde persone wat aangestel was as kommissarisse van politie deur die regering. Die strafregstelsel in Suid-Afrika val die mense, en ek het dit al gesê vir die president in 'n vergadering, en as ons praat van die strafregstelsel, dan praat ons hierso van die politie, ons praat hierso van korrektiewe dienste, en ons praat van die departement van justisie. Dit het veroorsaak dat korrupsie word gepleeg en niks gebeur met daardie persone nie, omdat die strafregstelsel net eenvoudig op so 'n manier bedryf word, dat straffeloosheid het die nuwe virus geword in Suid-Afrika. En daarom sê ek altyd, en ek het vir die president gesê, ons het 'n nuwe virus, naamlik straffeloosheid. En as daar nie 'n straf is vir misdadigers nie, dan kry jy die situasie wat jy tans het. Die president moet daadwerklik optree, maar hy tree nie daadwerklik op nie, omdat hy, kom ons vat vir Becky Cele, Becky Cele is 'n belangrike persoon in terme van KwaZulu-Natal, en om Zulus te kry om vir hom as president te stem volgende jaar by hulle konferensie. Daar is groot ongelukkigheid dat in die top 6 van die ANC is daar nie een enkele Zulu nie. Dit moet ons maar onthou, en deel daarvan kan die president nie behoorlik optree soos wat hy moet nie, en daarom sit ons by die dilemma. Die vraag is, wat doen ons? Die werklikheid is, dat ek en u vir mekaar moet sê, dat ons veiligheid in ons eie hande sal moet neem. Ek het byvoorbeeld gesê, dat die gebeure by Phoenix, moet rasisme en ras moet nie nou gebruik word as die rookskerm daarvan nie. Die gebeure by Phoenix, en ons was daar so in KwaZulu-Natal verlede week, was as gevolg van die feit dat die polisie nie die gemeenskap kon bewaar het nie. En ek dink 'n baie goeie voorbeeld is Pongola, waar 'n hele gemeenskap, ongeag ras, saamgestaan het om hulle dorp te beskerm. In die polisiekomitee, ek het nou 12 uur 'n polisiekomitee en môre, waar daar nou indringend gekyk word na hierdie situasies, dit verwelkom ek, in die opsig, dat lyk asof die parlement die boodskap gekry het destyds by die staatskaping, toe daar versoeke was dat hulle dit moet ondersoek in die parlement, hulle dit nie gedoen het nie, en die speaker by die Sondekommissie moes verskoning vra aan die mense van Suid-Afrika, omdat hulle nie hulle oorsigrol gespeel het nie. Die positiewe wat ek vir jy kan sê, dit blyk nou dat hierdie veiligheidsgroepering van komitees nou daadwerklik gaan kyk, ons sal kyk of dit in die praktyk so gaan wees, ek wil sien dat die ministers moet kom verantwoord voor daardie komitees. Is daar inligting gegee? Is daar nie inligting gegee nie? Daar word gesê dat die inligting was beskikbaar, dat die veiligheidsmagte het geweet hierdie onlus te gaan plaasvind, en dan begin die vraag ontstaan. Is dit weerhou om vir die president 'n dilemma te skep en 'n verleentheid te skep? Is dit deel van die stryd in terme van die interne faksies? Ek dink hulle is almal, al daardie elemente is teenwoordig. My tyd het uitgehardloop, maar kom ek sê vir die volgende, by die voorsitter, dat ons as gemeenskappe sal moet hande vat. En ek wil aansluit by wat generaal Chris nou so pas gesê. Ek gaan oral waar ek kom, sê ek vir mense, skakel in by 'n plaaslike buurtwag, maak dit net wat jy wil, maar sorg dat elke gemeenskap sy eie veiligheidsstelsel het. En dit is die aanbeveling wat ek elke keer doen, en ons sal moet iewers 'n veldtog loods, om ons mense bewus te maak daarvan, dat ongeag of jy in 'n dorp of in 'n stad bly, moet jy inskakel by 'n plaaslike veiligheidsstelsel. Mense is onder die indruk, dis 'n probleem van die plase. Dis plaaswagte wat die werk gaan doen daar. Elkeen moet betrokke raak. My tweede punt
wat ek net vinnig wil noem is, ek sluit aan by wat generaal Chris net so pas gesê het is, iewerste sal ons ook moet gaan kyk en te sê dat oorhoos tussen die verskillende rolspelers op plaaslike beveiligingsvlak daar wel koördinering plaasvind. Ek is reeds in gesprek met sommiges dat ons wel so 'n koördinerings proses kan begin om te sê dat op die einde van die dag gaan ons onsself moet beskerm en dan moet ons kan saamwerk. Maak nie saak waar ons is om saam te kan werk om onsself te kan beveilig. Baie dankie vir jou bydra. Jy het net weer eens maar bevestig, Pieter, dat ons kan hierdie regering glad nie meer bekostig nie. Ons kan hom nie nog 'n dag langer bekostig nie en ons sal iets daadwerkliks daaraan moet doen. Dankie vir jou voorstelle en jy het uitgewys die situasie met Mbeki Cele. Ek weet jy al, jy het al gevra vir sy bedanking, almal vra sy bedanking en ek sien Pieter Kroukamp wat ook vandag teenwoordig is in die gehoor, het ook bevestig dat het gaan moeilik wees om hom uit te kry weens sy Zulu konnotasie. Pieter, ons het dan ook van die ad hoc af 'n paar vrae deurgestuur, vrymoedigheid deurgestuur na jouself toe en na die DA toe oor pertinente vrae wat julle asseblief vir ons by 'n geleentheid die antwoorde moet probeer kry. Pieter, nogmaals baie dankie.